1891, Pelgrimsrus, toe Byeboer uit die bed opstaan. Ek was glad nie geïnteresseerd in 'n loopbaan nie, my hele lewe eintlik nie. Weet, om regtig voluit in te gaan, ek het ook nie shows of iets gedoen nie. Ek het net op die vroeg staan besluit, maar ek hoort nie hier nie. Ek hoort by my man en my kinders, ek wil nie hier wees nie. Ek sê mys, ek is nog van die ou soort van my man die broodwinner was. En ek sê ook al, het is eintlik nogal, mense dink seker ek is nou sommer funny as ek dit nou sê, of sommer snaaks. Ja. Maar ek sê, I like being a kept woman. Jy weet, want ek kon nog al het my eie ding doen. Dus het my al die geleentheid gegee om te doen net wat vir my lekker is. My Salma toekenning is vir my baie, baie besonders, omdat dit my soort van, ja, my levenslange bydra tot muziek. En dan denk ek, joh, maar hoe kan ek nou een levenslange bydra gelever? As het net een stokperkje was, het my so lekker was om te doen, jy weet. Nee, ek het gedink, ek gaan net in een ding, en dit is ek gaan trou. En ek gaan eers skool hou, jy weet, trou en sulke goed doen. Ek gaan kinders hê, ek gaan, nee, muziekbedryf was glad nie op my wenslysie nie. Nee, dit was vir my iets wat 'n eenmalige gebeurtenis. Dit was ek in groep 2 in Minshaw daai tyd gesing in Afrikaans, en wie was daar nog? Maar dat niemand het liedjies geskryf nie. En ek skryf nie self nie, nou waar moet ek liedjies skryf? En my oomlik het aangebreek die dag toe Anton Goosen begin skryf het. Hy het ook my eerste klomp kinderliedjies geskryf. En toe kom die hoeka toe, as die langmaar blonde man daar in Byeboer waar was, toe die eerste ander liedje het hy geskryf het. En ek meen, dit was hier in 1979 rond. Die meeste van die liedjies wat Anton Goosen vir my geskryf het, daai liedjies is liedjies wat vandag nog gesing word, ook deur ander kunstenaars, en dit maak het vir my baie besonder. Dit sodra ander kunstenaars ook jou liedjies sing, soos dis 'n land, jy weet, dan voel jy, wow, jy weet, dalk beteken die liedjie iets vir mense. Dit is, as ek nou vinnig moet dink, is dit nogal vir my uitstaande van my musiek as sulks. Blom in die hare en bye wat blaas. Ek sal bietjie moet oefen.